Ons is bezig om te gesels oor 'n varssalwing. En ja, ek vertrou dat die Here vir ons help om vir ons insig en wysheid te gee ten opsigte van die Heilige Gees. Vader, in Jesus naam bid ek vanoggend dat ons, dat U deur U Gees en Heilige Gees, daar is soveel van U wat ons nodig het om meer te verstaan van. En dankie dat ons kan U vertrou om vir ons te help om U te verstaan. Ons dankie vir U teenwoordigheid in hierdie plek. Ek dank U vandag, Vader, dat deur die Heilige Gees ek U leer ken het. Ek dank U, Heilige Gees, dat deur U ek Jesus leer ken het vir wie hy is. Of begin leer ken het. Daar is soveel meer wat ek nog nodig het om te verstaan. Maar dis die gebed van ons harte, is Heilige Gees, dat U sal kom en voortgaan met U werking in ons lewens. En selfs deur dit wat ons vandag na kyk in die woord, Here, dat ons iets hieruit sal kan vat vandag, om vir ons te help, om U nog beter te verstaan. Ons dankie daarvoor, Vader. Dankie dat U vir ons die Heilige Gees gegee het, in Jesus naam. Amen. Johannes 14 vers 16 en 17 is eintlik maar die basis van waarof ons begin het, toe ons begin het met hierdie kyk na die hele kwestie van die varssalwing. En ek lees dit graag weer vir julle. But they say, and I will ask the Father and he will give you another comforter. En ek lees dit in die Amplified, omdat hy daai klomp betekenisse wat ek wil amper sê, wat 'n comforter of die trooster is, wat hy sê, counselor, berader, as ek het so kan sê, raadgever, helper, en ons het verlede week so 'n bietjie daarna gekyk, intercessor, voorbidder, advocate, dis een van die dinge wat ons nodig het om te bestudeer, is die Heilige Gees as 'n advokaat, hy is soos 'n noem het nou maar een verdedigingsadvokaat. Een advokaat is daar om jou te verdedig. Ek onthou een keer het ek gelees van iemand wat hierdie beeld gehad het, wat hy by hierdie vertrek instap, dis soos in hierdie, ek wil amper sê, hierdie raadsaal, of, dis was nie hofsaal nie, maar het was, excuse toch, en die Vader en Jesus het aan die kant van die tafel gesit en hy het gekom en daar is nou dinge wat hulle oor moet gesels en so aan. En die volgende oomblik word hy bewus, maar die Vader en Jesus sit daar, maar waar is die Heilige Gees? En ewe skielik word hy bewus van die Heilige Gees wat saam met hom ingestap het. Die Heilige Gees wat hom gaan help en saam met hom is. Net soos in 'n saak wat verdedig moet word, 'n advokaat, wat kom om die persoon te verdedig, as ek het so kan stel. Nou, jy het nie verdediging nodig wat die Vader en die Seun aanbetref nie, maar dit kom neer op bystand. En dit is wat die Heilige Gees is. Die Heilige Gees is vir ons gegee om by ons te wees, soos ons reeds daarna gekyk het. En die Heilige Gees is vir ons wat Jesus vir sy disippels was. Daarom is het vir my belangrik om hierdie goeders na te kyk, wat ons vanoggend dan gaan kyk. Hy praat hiervan ook, hy sê in die ander betekenisse, counselor, helper, intercessor, advocate, strengthener, 'n versterker. Die Heilige Gees versterk ons. Hy's 'n standby. Vroeër jare het die voertuie dubbel vergassers gehad. Maar is al twee, die dubbelvergasser is net vir sekere geleenthede daar. Die dubbelvergasser is, wanneer iemand nou 'n swaar trek, of wat hierdie voertuig swaar trek,
dan kom je ander vergasser in werking. So nie gewoonlik gaan het net op een vergasser. Nou, iemand het dit so verduidelik, hy sê die Heilige Gees is soos een dubbel vergasser. Die oomblik wanneer jy zwaar trek, is die Heilige Gees in die besonder daar om jou te versterk en te ondersteun en te help. Nou, die deel wat ek wil bijuitkom is hoofstuk 16 vanoggend. In hoofstuk 16, ek wil het graag vir julle lees eers in die Afrikaans en dan gaan ons na een paar dinge kyk daar. Ten opzichte van wie die Heilige Gees is. In Johannes 16 vers 13 sê hy, maar wanneer hy gekom het, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei. Die eerste ding van die Heilige Gees is, hy lei ons. Dit is waarvoor ons die Heilige Gees nodig het, om ons te lei. Wanneer ek in Christus is, het ek sy leiding nodig, en allemaal van ons kom dageliks in situaties waar ons leiding nodig het. Daarom is het vir my en vir jou baie belangrik om die leiding van die Heilige Gees te verstaan. Romeine hoofstuk 8 sê iets wat baie interessant is. Hy sê in Romeine 8 vers 14 sê hy, want allemaal wat die Gees van God gelei word, die is kinders van God. Eindelijk, die kinders kan vertaal word met seuns. Dit sê 'n bietjie meer vir my, maar maak nou nie saak nie. Almal wat deur die Gees gelei word, die is seuns van God. Dit is een van die kenmerke wat ons onderskei, of behoort te onderskei, van enige, ek wil amper sê, normale mens. Normaal praat ek van iemand wat nie weergebore is nie. Hy sê, luister mooi hoe stel hy dit. Hy sê, want allemaal wat die Gees van God gelei word, die is kinders van God. Met ander woorde, dit is een van die eienskappe van een kind van God, is om die Gees van God te gelei te word. Dus hoe jy iemand erken, of herken, een seun van God herken, is iemand wat die Gees gelei word. Nou, ek moet vir julle eerlik waar sê, ek het al, en allemaal van ons het miskien daarmee te doen gekry, wat jy van ouens hoor, maar die Heer het my nou gelei om dit en dit te doen, en dan oor een week later, dan verander die Heer sy gedagte, en dan lei die Heer om nou weer anderster. Ek praat nie van sulke situasies nie. Maar is iemand wat een seun van God is, word geken deur, dis iemand wat gelei word deur die Heilige Gees. En nou moet ek ook vir julle sê, om gelei word deur die Heilige Gees, dis nie een ding, hoe kan ek het stel? Wat ek mee te koop loop nie. Dis nie, ek praat nie heeltyd van, o nee, die Heere lei my nou nie. Die Heere lei my nie om vandag saam met jou dag een koffie drink nie. Dis absurd. Maar ek weet, party mense maak so, ek praat nie van oorboord gaan daarmee nie, maar ek praat van die beginsel van om deur die Heilige Gees gelei te word. Ek wil gelei word. Ek wil gelei word. As ek besluite moet neem, soek ek die leiding van die Heilige Gees. As ons iets moet doen, soek ons die leiding van die Heilige Gees. En dis vir my baie belangrik. So, dis vir my een van die belangrike dinge wat ek en jy moet verstaan, is die deel van die teenwoordigheid van die Heilige Gees in ons lewens, is die feit dat die Heilige Gees wil ons lei. Hy wil ons nie beheer nie. Ja, dit ook. Maar hy wil ons lei in die regte richting, in die regte paai. Hy wil ons by die regte plekke uitbring. As ek vandag terugkyk, dan moet ek vandag vir u sê, die rede waarom ek hier is, ek het dit in die verlede al genoem, die rede waarom ek hier is, is as gevolg van die leiding van die Heilige Gees. Ons het toe in Sannie's Hof toe gegaan het ons, en ons, die ouens daar het ons, noem het nou maar so, beroep. En voordat ons so toe gegaan het ons gesê, Here, wat sê hy vir ons, toe ons die beroep kry? En het ons gaan wag op Here, ek en Linus apart. En die Heer het op die einde van die dag vir ons die selfde woord gegee,
toe ons na 2 weke by mekaar kom. So ons het geweet, dat ons weet, dat ons Sannie se hof toe moet gaan. En selfs toe ons hierna toe gekom het. So, dit is vir my baie belangrik. Nou, as ons gaan kyk in handelinge, en dit is baie interessant, is, as die mense nou gaan kyk na die leiding van die Heilige Gees hierso. Leiding met die L-E-I. As ons kyk na die geleentheid wat Filippus, Filippus het evangelis, het die Here hom geweldig gebruik. En op 'n dag sê die woord in Handeling is 8 vers 26, en 'n engel van die Here het met Filippus gespreek en gesê, staan op en ga na die syde op die pad wat afloop van Jerusalem na Gaza. Dit is 'n eensame pad. So hy het van die engel hierdie woord gekry en hy het gegaan. En hy het daar langs die pad gaan staan. Tot daar 'n waal verbykom. En as die mens nou verder lees, kan ons nou vers 29 sien. Toe sê die gees vir Filippus, gaan daarheen en bly by daardie waal. Die Heilige Gees het vir Filippus gesê, gaan doen dit. Gaan na die waal toe en bly by die waal. Met ander woorde, en wat vir my, dit bly altyd vir my baie interessant, hierdie situasie spesifiek, hierdie ouens het van Ethiopië af gekom, en dis die enigste plek wat ons lees van wat daar gebeur het. Maar ek het agtergekom in die geskiedenis, word daar gepraat van Ethiopië, en daar het 'n gemeenskap van gelowiges tot stand gekom, deur die hofdienaar van Ethiopië. Hoe het dit gebeur? Die Heilige Gees se leiding. As ons gaan kyk na, as mens verder gaan kyk, na Handelinge 9, dan lees ons die hele verhaal van Paulus, of dit was op daai stadium Saulus, hy is op pad na Damascus toe, om die kerk te vervolg, en ons ken die hele story. En hoe dat hy uitgeroep het na die Here, en die Here het vir hom gesê, ek sal vir jou wys wat jy moet gaan doen. En hy is daar in Damascus, en dan lees ons hier, en daar was een disipel in Damascus, hoofstuk 9 vers 10, en daar was een disipel in Damascus met die naam van Ananias. Ek hou daarvan. Dis nie een ouderling nie, dis nie een apostel nie, dis een disipel. Dis een disipel, een gewone, noem het nou maar ou soos ek en jy, een disipel. En die Here sê vir hom, toe sê die Here vir hom, staan op en gaan na die straat wat genoem word Reguitstraat, en vra in die huis van Judas na een man met die naam van Saulus van Tarsus, want kyk hy bid. En hy het in die gesig een man met die naam van Ananias sien inkom, en hom die hande oplê, sodat hy weer kon sien. Maar Ananias antwoord, Here, ek het baie mense aangaande hierdie man gehoor hoeveel kwaad hy die heiliges in Jerusalem aangedoen het. En hy het hier volmag van die owerpriesters om almal te boei wat u naam aanroep. Maar die Here sê vir hom, gaan, en nou, hier maak die dan om 'n ding bekend, van Paulus, gaan, want hy is vir my 'n uitverkore werktuig om my naam te dra voor nasies en konings en die kinders van Israel. Want ek sal hom toon hoeveel hy vir my naam moet lei. En wat vir my baie interessant is, hierdie disipel, eenvoudige disipel, Ananias, die Here maak aan hom bekend dinge rondom Paulus. Nou, as een mens verder lees van die lewe van Paulus, dan is daar dinge wat na vore gekom het, neem ek aan van ander mense wat met hom gepraat het en dinge vir hom gesê het, profete en dies meer. Maar die eenvoudige disipel gebruik die Here om vir Paulus, ek wil amper sê, die eerste tree van Christenskap te gee. En hy het vir maande opgelê. En hy het hom gedoop, hierdie disipel. So, hoe dit gebeur, deur die leiding van die Heilige Gees. Die volgende een is 'n baie interessante een, as jy nou gaan lees, ek wil nie alles deurgaan nie,
Maar die manier waar die Heilige Geest gewerkt het, dis die hoofman van Cornelius, en dit is die initiële, ek wil amper sê, hoe die evangelie vir die eerste keer by die heidene uitgekom het. En hoe dat die Here by die engel aan Cornelius verskyn het. En die engel gee vir Cornelius opdrag om na hierdie spesifieke dorp toe te gaan. Hy sê, stuur dan nou manne na Joppe en laat vir Simon haal, wat ook Petrus genoem word. Hy is thuis by 'n sekere Simon, 'n leerlooier. Nou ja, toe hy weggaan, toe roep Cornelius van sy knegte en hy sê vir hulle, gaan na hierdie Joppe toe en gaan kry vir my vir Petrus. En as jy nou verder gaan aanlees, dis juist toe daar die manne na by die stad kom, toe is Petrus baie honger en hy gaan spandeer tyd in gebed. En die volgende oomblik sien hy hierdie beeld van hierdie laken wat afgekom het met sogenaamde onrein diere. En toe hy nou hierdie onrein diere sien, toe sê die Here vir hom slag en eet. Toe sê hy, nee Here, ek kan dit nie doen nie. En toe sê die Here vir hom, as ek iets heilig ag, kan jy dit nie onheilig ag nie. En hy het nie verstaan waaroor dit gaan nie. Maar die volgende oomblik, toe klop hierdie mense aan sy deur, toe sê die Heilige Gees vir hom, gaan saam met hierdie mense en moenie vra nie. Net so. En uiteindelik het hy gegaan en julle ken die hele storie verder, so jy kan dit gaan lees op. So met ander woorde, die hele ding het gebeur onder leiding van die Heilige Gees, hoe dat die Heilige Gees by Cornelius begin het, hoe die Here vir Petrus voorberei het, en hoe hy die hele ding by mekaar gebring het. Dit het vir my gehelp om iets te verstaan van die Heilige Gees. Die Heilige Gees is die Here van die oes. Hy is in beheer van die oes op hierdie aarde. En daarom is dit vir my en vir jou belangrik, om ingeskakeld te raak by die Heilige Gees. Want die Heilige Gees het vir elkeen van ons wat deel is van die liggaam van Christus, 'n plan. En 'n doel. En ons moet inskakel en na daardie doel beweeg. En die Here sal vir ons lei. Dit beteken nie almal moet nou, jy weet, hulle werk opgee of enigiets nie. Dis nie waaroor dit gaan nie, inteendeel. Die Here wil ons gebruik waar ons is. Waar ons ook al beweeg. Want die predikante kan nie, my seun werk vandag by Lafarge. Hy is daar nie, hy werk daar. Die kanse dat ek by baie van die mense gaan uitkom wat by Lafarge is minimaal. Ja, hulle kan een of twee van hulle kan na my toe kom een dag. En vir my sê, om Dawie kom help my, of ek so graad, of wat ek al. Maar dis wat ek glo, wat die Here wil mense oprig, wat daar werk, wat daar vir mense, na mense kan uitreik. Maar daarom is dit vir my en vir jou nodig om te verstaan, wie is die Heilige Gees, hoe werk die Heilige Gees, sodat ons gelyk kan word, soos hierdie disipel, Ananias. Dit is waaroor dit gaan. Nou, een van die belangrike dinge wat ons nodig het om te doen, wat ek en jy nodig het om te verstaan, is die leiding van die Heilige Gees. Ons weet dit nou. Maar as dit nou by die praktyk kom, hoe lei die Heilige Gees? Ek het laas week vir julle 'n boekie gewys, How to be led by the Holy Spirit van Kenneth Hagin. En ek het gesê, dis vir my is dit 'n klassieke boekie. Ek sou eintlik wil sien dat elke Christen so bekoop sy in sy boekrak het. Want hierdie boekie praat hy van hoe om deur die Heilige Gees gelei te word. En ek en jy het nodig om te verstaan hoe dit gebeur. En een van die basiese maniere, en ek wil nie daar te veel ingaan nie, een van die basiese maniere waarop die Heilige Gees ons lei, want mense lees nou hierso van hulle die stem van die Heilige Gees gehoor, maar hoe werk die Heilige Gees, hoe praat hy? En in daai boekie is dit duidelik, wat die Here, Jesus het dit self vir hom geopenbaar. En ek het dit verlede week vir julle gesê, wat gebeur het met Kenneth Hagin, hy het gesit en was besig met studie, en toe stap Jesus by die vertrek, en
En hy sit met hom en begin vir hom met hom te praat oor hoe lei die Heilige Gees. Hoe word jy gelei deur die Heilige Gees? Nou, as iemand so iets vir my sê, dan sê ek, great. Maar ek, alles wat hy dan sê, moet ek in die woord gaan sien. Dit moet die woord, moet dit bevestig. Ek aanvaar nie sommer net enige iemand wat sê, ek het een beeld of een visie van Jesus gehad nie. Ek wil, as dit wat hy sê nie in lijn is met die woord nie, dan betwyfel ek sy ervaring. Want dit moet in lijn wees met Godse woord. En dit is wat vir my interessant was, wat aan hom gekommunikeer is, is die basisse manier wat ons deur die Heilige Gees gelei word, is wat ons hier lees in Romeine 8. Hy sê in Romeine 8 vers 16, hy sê die Gees self getuig saam met ons gees, dat ons kinders van God is. Die Heilige Gees getuig saam met ons gees. Die Engels praat van the inward witness. Daar is 'n inward witness, daar is 'n innerlijke getuienis. As jy met die Heilige Gees, as jy weergebore is en jy is vervul met die Heilige Gees, is daar 'n innerlijke getuienis. En dis hierdie is die moeilike ding, of die ding wat ons moet leer, begin verstaan, is, excuse toch, hierdie getuienis van die Heilige Gees is nie 'n kwestie van ek hoor 'n stem nie. Ja, dit gebeur. Maar dis nie die primêre manier waarop die Heilige Gees lei nie. En dis wat die Here met Kenneth Hagin gekommunikeer het. Hy sê die primêre manier waarop ek mense lei, is deur die, ek wil amper sê, die bewuswording. Deur die getuienis van die Heilige Gees wat saam met my gees getuig. Nou, hoe gebeur dit? Dis wat ons moet leer ken. Dis wat ons moet verstaan. Hoe getuig die Heilige Gees saam met my gees? En soms kan het net beskryf word as 'n bewuswording. Dis niks minder as dit nie. Dis net, as een mens tyd met die, soos wat tyd aangaan, begin een mens bewus word van hierdie ding. En dan is jy meer geneig om op te vang wanneer die Heilige Gees jou lei. Almal van ons wat hier sit, jy sal verbaas wees, is hoeveel keer die Heilige Gees met jou kommunikeer, wat jy dit nie eens agterkom nie. Want jy dink, dis jou eie gedagtes. Dis hoekom ons een kursus het, wat ek glo later in een jaar aangebied sal word. 4 keys of hearing God's voice. Want dis vir ons belangrik, dis vir my en vir jou belangrik, om deur die Heilige Gees, die stem van die Heilige Gees te ken. Ek het nodig om te verstaan, hoe communikeer die Heilige Gees met my? Want as ek dit verstaan, kan ek groot foute in my lewe uitskakel. Dan kan ek besluit te neem, onder leiding van die Heilige Gees. En julle sien, baie van ons, sonder dat ons dit weet, is baie ingestel op wat ek voel. Met ander woorde, as ek voel, hierdie aanbod wat ek gekry het, klink vir my reg. Maar wie, hoekom voel jy goed? Want dit beteken, skies toch, meer geld. As jy hoor, jy gaan meer geld kry, dan klink het goed. Wat sê jy? Dan voel jy sommer goed. En dit kan een misleiding wees. As ouens wat gegaan het achter daai gevoel aan, en hulle werk gelos, wat goeie werk was, en dan gaan hulle na hierdie werk toe, en dan na 6 maande beland hierdie company in die moeilikheid, en tjoeps, sit ek sonder werk. Waar is die gevoel dan? Sien, dis waarom het vir my en vir jou belangrik is, om hierdie goeders te verstaan. Een van die grootste foute wat ons maak, en ek hoor het nou nog, baie christene. Denk per tyd keer, het was, as een mens Gideon se verhaal gaan lees, toe sê, Here, as het is wat met my praat, laat het nou op hierdie velletjie, wat ek nou hier gaan uitsit, laat het bo op hierdie vel, laat het dou, en rondom hom nie. En toe gebeur het so.
Dus sê Gideon, wacht. Dus nou, ek wil dit nou anders erom maak. Dit moet niet dou op hierdie vel nie. Dit moet rondom het hierdie velletjie dou en nie op hierdie vel nie. En toe gebeur het so. Toe weet hy, dis nou die Here. So wat het ons gegaan? Dieselfde prinsip begin toepas. Here, as daai meisie my vrou is, laat sy môreoggend 'n groen rok aantrek. Dan sal ek weet. My vrou sal vir julle 'n verhaaltjie kan vertel van my wat my aanbetref, maar okay. Dit was in die dae wat ons nog nie verstaan het nie. Maar ouens doen dit. Hulle sê ek bid vir 'n ding. Ja, as die deur oopgaan, dan sal ek weet dis die Here wat wil hê ek moet gaan. Ouens, dit kan misleidend wees. Dit kan misleidend wees. 'N oop deur kan 'n misleiding wees. Oop neer is nie noodwendig Here nie. Ek moet luister na die getuienis van die Gees. Kom ek sê vir julle, as jy die Handelinge lees, in baie van die situasies wat die apostels ingegaan het om die evangelie te verkondig, het die deur nooit oopgegaan nie. Hulle moes die deur oopskop. Hoor julle wat ek sê? Ander geleenthede, ek dink is in Handelinge 16, staan dit, die Heilige Gees het hulle verhinder om in 'n sekere area in te. Hulle het gevoel, ons verkondig die evangelie, die Heilige Gees het hulle gesê, moenie so intoe gaan nie. As jy gaan kyk na die nou luister mooi, gaan lees vir jouself 'n bietjie Handelinge 16. Dan sê hy daar in Handelinge 16, ek wil dit eintlik net so intoe gaan vir julle verduidelik. Hy sê daarso, vers 6. En hulle het hierdie land Frigie en Galasie gegaan, omdat die Heilige Gees hulle verhinder het om in Asie die woord te verkondig. Die Heilige Gees het gesê nee. En verder dan as jy sien vers 9, en Paulus het 'n gesig in die nag gesien, daar staan 'n Macedoniër wat hom smeek en sê kom oor na Macedonië en help ons. En toe gaan hy Filippi toe. Is ek reg? Wat het daar gebeur? Hy het op die einde van die dag, het hulle hom geslaan, hom en Silas, Paulus en Silas, en hy het in die tronk beland. Jo, dit was daarom nie die leiding van die Heilige Gees nie. Maar in die tronk het hulle hom in hierdie goeders vastgemaak, en die volgende oomblik daar aardbewing gekom, en hulle het vrygekom en alles. En die Heilige Gees het hulle gelei om daaraan te gaan. Het die Heilige Gees geweet wat gaan gebeur? Ja, ek glo so. Maar die evangelie moes by hulle uitgekom het. So met ander woorde, al wat ek daardeur vir julle sê, die Heilige Gees het dit op die oog af gelyk asof hulle 'n verkeerde besluit geneem het. Maar dit kan andersom ook wees. Daarom is dit vir my en vir jou belangrik. Ek moet vandag vir u sê, toe ons destyds in 78 na Sannieshof toe gegaan het, om die gemeente daar begin, was daar dikwels tye, in daai tyd wat ons daar was, wat ek en Linus moes teruggaan, na die woord wat die Here vir ons gegee het en gesê het, is ons seker dat ons hier moet wees, want die dinge was nie maklik nie. Die weerstand en die druk was daar. Dis wanneer jy in sulke situasies kom wat jy moet seker wees, dis die leiding van die Heilige Gees. Die Heilige Gees het my gelei.
Anister, kom je in zo'n situatie en sê seker nie. Ja, maar ek het gevoel, dis die plek waar die deur het opgegaan en toe het ek ingegaan. Maak seker dat dat ons gelei word deur die Heilige Gees, dat het nie my eie gedagtes en wil en begeertes is nie. Maar om terug te kom na alles, ons moet verstaan dat die Heilige Gees ons wil lei. Maar ons moet hom toelaat. Maar om gelei te word, moet ek verstaan hoe lei die Heilige Gees my. En die primêre manier, glo ek, is 'n bewuswording. En jy sal baie keer sal daar iets wees wat na vore kom, en soos hulle in Engels sê, ons sê, jy het 'n check in jou gees. Iets is die binnenkant wat sê, mm-mm. En ons ignoreer dit baie keer, en gaan dan in die situasie in, en dan sê ons, o, aarde, dit was nie dit nie. Dit was 'n verkeerde besluit, of 'n verkeerde keuse. Dis baie belangrik om hierdie goeders te verstaan, ouens. Daarom is dit vir ons belangrik, as ons praat van 'n vars salwing, dan is dit om opnuut bewus te word en toe te laat dat die Heilige Gees in ons lewens inkom. En dat ons onsself moet, ek wil amper sê, toerus en verstaan hoe lei die Heilige Gees. Want as ander tye wat ek voel, daar kom ouens en hulle sê dit en dit en dit en jy hier binnenkant is dit soos 'n groen lig. Jy word bewus. Ja, dis reg. Dis reg. En hoe meer jy in hierdie rigting begin beweeg, hoe meer vrede kry jy. Nou saam met hierdie baie belangrike ding is wat Kolossense 3 vers 15 vir ons sê. Nou ek wil dit graag in die Amplified lees. Kolossense 3 vers 15. Dit sal op die bord kom. Maar luister wat sê die woord. Ons praat baie keer so met mekaar. Ons sê ek het vrede oor 'n sekere situasie. 3 vers 15 sê, and let the peace from Christ rule. Laat die vrede van God in julle harte heers. Deciding and settling with finality all questions that arise in your minds in that peaceful state to which as members of Christ, one's body, you were called. Maar eintlik wil ek vorentoe gaan. Hy sê, and let the peace from Christ rule. Act as an umpire continually. Wat is 'n umpire? Is 'n skeidsregter. Wat doen 'n skeidsregter? Hy kyk dat dinge reg verloop. Hy sê, die vrede van God is 'n skeidsregter in jou lewe. As ons net begin oplet na die vrede van die Here in ons lewens, sal ons baie keer nie die besluite neem wat ons neem nie. Want jy gaan nie vrede hê nie, of jy gaan vrede hê. Maar jy is te versigtig. So al wat ek sê, dit is dinge wat ons, ek wil amper sê, die lewe wat ons nou lewe, die tye wat ons tegemoet gaan, ouens, gaan ons afhanklik wees van die leiding van die Heilige Gees. En baie keer, die Heilige Gees kan jou waarsku. En vir jou sê, moenie hierdie pad vat nie. Maar ek ry altyd hierdie pad. Gaan net voel, moet dit nie doen vandag nie. Ja, maar hoekom? Want die Heilige Gees wat weet, is hier binne in jou. Hy kan jou lei om 'n ander pad te vat. Want as jy op hierdie pad vat, gaan daar iets gebeur. Dis hoekom die Heilige Gees jou so wil lei. Die Heilige Gees is aan ons kant. Hy wil ons beskerm en bewaar. Daarom is dit vir my en jou belangrik om die Heilige Gees se stem te ken. Die laaste ding wat ek vanoggend net met julle wil deel, uit hierdie gedeelte ook, in Johannes hoofstuk 16. En dit is vir my seker een van die belangrikste dinge, iets wat ek en jy nodig het om van die Heilige Gees te verstaan. Johannes 16 vers 13. Hy sê, maar wanneer hy gekom het, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die Here waarheid lei. Dat is die eerste ding. Hy sal ons lei.
Want hij zal niet uit homself spreek nie. Die Heilige Geest spreek. Dis die tweede ding wat ons uit hierdie gedeelte kry. Wat spreek die Heilige Geest? Dit wat hij hoor van die Vader. En hij kom en al wat hij verkondig, die Heilige Geest praat nooit, verkondig nie homself nie. Dit wat hij van die Vader hoor, dit spreek hy. Dis wat hier staan. En dan sê hy, maar alles wat hij hoor, zal hij spreek. En die toekomstige dingen aan julle verkondig. Is daar een ding is wat ik begin verstaan het, van die Heilige Geest. Die Heilige Geest hou daarvan, om met jou te begin praat oor jou toekomst. Als ons net per keer moeite doen en sê, Here, wat sê jy vir my? Ons het twee babiekies, kostbare babiekies, vanoggend aan die Here opgedra. Die papa en mama van hierdie babiekie, saam met die grootouders, moet gaan sê, dit wat nou moet gebeur. Here, wat sê jy vir my oor Clarissa? Wat sê jy vir my oor Denike? Wat is hulle toekoms? Wat is die plan met hulle levens? En die Here kan vir jou skrifgedeeltes gee, beloftes gee. En dan begin jy te bid, dat dit in hulle levens realiseer, dat die plan van die Vader tot stand kom in hulle levens. Een van die eerste dingen wat in my lewe gebeur het, nadat het vervul is met die Heilige Geest, het die Here met my begin praat oor die toekomst. Een van die heel eerste skrifte, wat die Here vir my gegee het, is in Jesaja 58, vers 11 en 12. Nou, dit maak nou nie saak nie. Hy sê daar, die Here sê julle gedurig deurlei, en dan sê hy klomp dinge. En van daai dinge het ek begin verstaan, dis wat die Here vir my gesê het, en van daai dinge en daai gedeeltes, is ek besig om vandag te doen. Hoekom? Die Heilige Gees se begeerte is om aan jou dinge bekend te maak van die toekomst. Dis hoe hy opreit, skies die woord, maar dis hoe hy werk. Jy kan nie rond, verskoon het as ek het so stel, jy kan nie rondhang met die Heilige Gees, en die Heilige Gees gaan nou met jou begin praat oor jou toekomst nie. As jy begin afslaan op die Heilige Gees, gaan die Heilige Gees vir jou begin sê, nie lang nie, dan gaan die Heilige Geest met jou praat oor die toekomst van hierdie dorp. Jy gaan dinge begin verstaan. Jy sien, en as ek en jy sekere dinge begin verstaan, en ons hoor dit, dan kan ons dit begin bid. Daar is een skrifgedeelte in Amos. Dis wat die woord van die Here ons leer. Hy sê in Amos, nou, Amos 3 vers 7, want die Here doen niks, tensy sy raadsbesluite aan sy knegte, die profete, geopenbaar het nie. Ek glo met my hele hart, dat die Here vir ons dinge oopgemaak het aangaande die toekomst van hierdie dorp en hierdie omgeving. In die vorm van beloftes, in die vorm van profetiese woorde. Jy sien, en as jy dit hoor, dan kan jy begin om die Here te vertrou, om dit tot stand te bring. Dit het de basis in my lewe geword, van waarom ons functioneer. Daar is beloftes wat die Here vir my gegee het, vir ons kinders. Jare gelede al. Daar is van die beloftes wat gerealiseer het, daar is van die beloftes wat nog nie gerealiseer het nie. Maar ons staan daarop. As jy in my teenwoordigheid is, as jy saam my Linus is, partykeer is ons, as ons nou ry na plek toe, nou ons nagmaal in die kar. Dan sal ons die Here herinner aan dit wat hy gesê het van ons kinders. Here het gesê dit. En daar is van die dinge wat nog nie gerealiseer het nie. Maar dis wat die Vader gesê het. Dit is die toekoms. Afgehandel. En dis waarvoor ons die Here vertrou. Daar is een paar dinge
as ek het, weet nie alles nie, maar as een paar dinge wat ek weet wat die Here wil doen, wat hierdie dorp aan betref, wat die Here geopenbaar het, soos wat tyd aangegaan het. So wat ek wil sê vandag is, die Heilige Gees gaan met jou begin praat oor die toekoms. Dis wie hy is. En daar is die rede voor. So, die aanmoediging wat ek vandag vir jou wil gee is, maak jou hart oop. Die Here, as jy nie verstaan waar die Here met jou een op pad is nie, miskien is jy jonk. Jy is een jong man, jy is een jong meisie. Jy is in jou jeug. Jy is een tiener. Vra vir die Here, Here, wat gaan van my lewe word? Wat wil jy met my doen? Wat is die gedagte? En ek wil vandag vir u sê, prys die Here, ek verstaan dit deesdae. Die Here gaan nie net een ding sê, jy moet vir my werk nie. En om vir hom te werk, beteken ek moet voltyds, ek moet 'n predikant word. Jy kan nie, almal kan nie predikante wees nie. Alhoewel, almal moet kan preek. Oké. Okay. Dis die Heilige Gees. Hy wil vir ons vertel wat ons toekoms is. En ek wil net vir jou vandag sê, hy sal vir jou baie keer sê, ek wil jy met 'n dokter word. Dat is die rede. Dus dan partij ouwens kyk, as ek na Gerry kyk, dan is het prys die Here vir 'n man soos Gerry. En ander dokters. Hulle verstaan waarom ek daar is. Die vrou wat die onderwiese behandeling Linus verlede jaar was, dokter Ben van La Milparkus. Sy het vir ons gesê, this what I'm doing is my calling. Haar ma was een ouma of iets, was een sendeling en alles, sy het so'n achtergrond. Dus sy sê, I'm doing what my calling is. And I just love it. En dit, om te boer, kan een roeping wees. Julle hoor wat ek sê. Want jy die wysheid en die genade van die Here nodig as jy boer is. Net soos wat die genade en die wysheid nodig om 'n mechanic te wees, om 'n dokter te wees, om enig iets te wees. Ok, ons bid saam. Vader, ek dank jy vir oggend vir hierdie waarhede wat ons net kon opnuut van bewus word. En ek bid vandag in die naam van Jesus. Inteendeel, ek dank die Heilige Gees, dat ek het 'n verwagting in my hart, op grond van hierdie woord, dat in die dae wat voorlê, dat mense deur die woord, deur die stem te hoor, deur partykeer net die woord te lees, gaan hulle agterkom, maar dis wat hy vir my sê, ten opsigte van my toekoms, daar gaan wees mense wat drome droom. Daar is mense wat hier sit, wat die besluite moet neem oor belangrike sake. Ek dank die Heilige Gees dat die vir hulle gaan genade gee en hulle help om geleid te word deur die Heilige Gees. So Vader, ek wil het vrystel vandag oor elke een wat hierdie woord vanoggend gehoor het. Dat elkeen bewus sal word van die leiding van die Gees soos nog nooit tevore. Ek prys U daarvoor, Vader, dat die dinge gaan oopmaak vir mense. Hulle gaan dinge sien en verstaan, meer as ooit tevore. Dankie daarvoor, Vader.